Geliefdes, ons toetrede gesang op 510, strofes 1 en strofes 4. Soos die oog van een slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, en soos die oog van een slavin gerig is op die hand van haar eienares, so is ons oog gerig op die Heere ons God, totdat hy hom oor ons ontferm. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede, word aan die geskenk deur ons drie enige God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Gemeente, ons sing tot lof van die Heere en wel uit gesang 528, strofes 1 en 2. Broers en susters, die woord van God sê, ons het ons leven in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was haatlik en het mekaar gehaat. Godse wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet van ons op in Matteus 22, vanaf vers 35 tot en met 40. En een van hulle, een wetgeleerde, het om met de vraag probeer vasttrek. Meneer, vraai, wat is die grootste gebod? Jezus antwoordt om, jij moet die Heere jou God lief hee, met jou hele hart, met jou hele ziel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jij moet jou naaste lief hee soos jouself. En hierdie twee geboeie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons het bewus geword van hoe kwaadwillig en haatlik ons in ons levens is. Laat ons ons skuld bely, kom ons sing saam uit gesang 235, die eerste strofe. Thank you.
Broers en zusters, nou dat ons dier ons sang, ons kwaadwilligheid teenoor God en ons naaste belei het, verseker die Heere ons van sy genade. In Psalm 103 lees ons, Hy sal ons sondes nie bly toereken nie en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel nie met ons volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. Laat ons nou ons geloof in die liefdevolle God bely. Ons glo in God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en in alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die rechterhand van God die Vader, en wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel, die wat lewe en die wat reeds gesterf het, en wie sy koningsheerskappy geen einde sal hê nie, en in die Heilige Gees, die Heer en Lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat van die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslaapnes en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Ons het nou ons geloof in God met ons hart en mond bely. Kom ons wy ons lewe aan hom deur te sing uit Gesang 508, die eerste strofe. Geliefdes, ons maak vanmôre die Here se woord oop. En ons gaan saam lees uit die boek Genesis, Genesis hoofstuk 19, daar vanaf vers 12 tot en met vers 29. Maar voordat ons saam lees uit die woord van die Here terwyl hy so sit, kom ons sluit net ons oë. Ons hemelse Vader, hierdie sondagoggend, Heer, dank ons U, dat ons hier bijeen mag wees in U gemeente en U erediens. So bid en vra ons, Heer, dat U ook in hierdie oggend hier tot ons sal spreek vanuit U woord. Vader, ons dink aan elkeen wat vanmôre hier teenwoordig is, ook aan hulle wat nie is nie. Vader, ons dink in die besonder aan ons broers en susters, wat hier baie moeilike tye en omstandighede gaan tans. Ons dink aan hulle wat siek is, hulle wat herstel na operasies, hulle wat in hospitale is, hulle wat wag op operasies. Ons dink aan hulle, Heer, wat by siekbedden staan. Ons dink aan hulle, Heer, wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Vader, in ons bede is, mag elkeen bewus wees van U teenwoordigheid, van U genade, van U liefde, maar bo als ook weer versterk word in die geloof in Jesus Christus,
met die wete dat geen ziekte of dood die oorhand het nie, maar dat die Seun met ons op pad is na ons eeuwige woning, een woning waar hartseer en pijn en onzekerheid niet meer bestaan nie. Dankie Heer vir daar die hoop en daar die troos wat U Seun ook voor ons gebring het. Vader, ons bid vir hierdie land. Vader, soms voel dit voor ons en lyk dit voor ons en beleef ons dit, alsof ons in een gekke paradijs is. Dagelijks Heer, ja Heer, hoor ons skokkende nuus van dinge wat om ons gebeur, van misdaad en moord en corruptie, van leuns, bedrieglike activiteite. Vader, ons bevind ons vastgevang in 'n oomblik waar daar nie veel hoop is vir die dag van môre nie. Heer, en het hou ons terug. Het laat ons terugkyk na daar waar het beter gegaan het. So bid ons, Heere, dat U ook vir môre vanuit U woord vir ons ook weer een nieuwe perspektief sal bring. Dat ons weer die krag sal ontvang om te kan focus op dit wat op ons wacht, en nie net sal terugkyk, en in die verlede sal leef nie. So Heere, bid ons vir elke kind, en vir elke jong mens. Ons bid Heer, dat hulle nooit sal ophou om te droom, oor die toekoms wat op hulle wacht nie. Ons bid vir elke ouer en elke ouer hart, wat druk bezig is, om hard te werk, ook Heer, om vir hulle kinders een toekoms te verseker. Vader, ons weet, daar is soveel ellende met mense wat hulle werk verloor het, mense wat sy inkomste afgeskaal is, mense wat werk soek. Vader, U weet van elkeen se omstandigheid en elkeen se hartklop in ons bid ook Heer vir uitkomst. Vader, ons dank U ook vir genade, want Heer, ons weet ook, dat is, al is ons deel van U gemeente, van U kerk, van U kudde, is ons ook maar mens, en ook maar moedswillig, en ook maar kleingelovig. Ons raak ook maar pessimisties, ons tree ook maar verkeerd op in ons woorde, en ons denken, en ons dade. Ach Vader, wees ons genadig en vergeef ons, maar Vader, lei ons ook, neem ons aan die hand en ruk ons reg. Wys vir ons die pad wat ons moet stap. Vader, ons weet, ons vra baie. Maar ons dankie Heer, dat ons U kan nader in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus. Heer, in ons nader U in opregtheid en nederigheid, maar in die besonder ook in die diepe besef van ons afhanklikheid. Amen. Geliefdes, ons lees aan saam hier vanaf vers 12, daaruit Genesis 19. Die mans by Lot sê toe vir hom, wie van jou mense is nog hier? Skoonseuns of seuns of dogters, of wie jy ook al in die stad het, vat hulle uit die plek uit. Ons gaan hier die plek verdelg. Daar is een groot geroep by die Here oor die plek en sy mense, en hy het ons gestuur om die plek te verdelg. Lot het toe vir sy aanstaande skoonseuns gaan sê, kom uit hierdie plek uit, want die Here gaan hierdie stad verdelg. Maar hulle het gedink, Lot maak 'n grap. Toe die dag begin breek, het die engele hom aangejaag en gesê, kom nou, vat jou vrou en jou twee dogters wat by jou is, anders sterf jy wanneer die stad sy straf kry. Toe Lot nog talm, het die twee mans hom en sy vrou en sy twee dogters aan die hand gegryp en hulle uit die stad uitgevat, want die Here het hom oor Lot ontferm. Nadat hulle vir Lot, hulle buite die stad gebring het,
sê een van die mans vir hom, vlug vir jou lewe. Moenie omkyk nie. Moenie ergens in die vlakte vertoef nie. Vlug berge toe, anders word jy omgebring. Maar hy sê vir hulle, asseblief tog, meneere, u was al so goed vir my en u het my al so groot guns bewys deur my lewe te spaar. Maar ek sal nie berge toe kan vlug nie. Die ramp sal my inhaal voor ek daar is en ek sal omkom. Kyk, hier naby is 'n dorpie waarheen ek kan vlug. Ek wil daarheen vlug en so my lewe red. Dit is maar 'n ou klein dorpie. Toe sê die engel vir hom, ook wat dit betref, staan ek jou versoek toe. Ek sal nie die dorp waarvan jy praat verwoes nie. Vlug gou daarna toe, want ek kan niks aan die ander stede doen voordat jy in die dorpie aangekom het nie. Dit is waarom hulle die dorpie Soar noem. Net toe die son opkom, het Lot in Soar aangekom. Toe het die Here swaal en vuur van hom af uit die hemel uitlaat reën op Sodom en Gomorra. En God het die stede en die hele vlakte verwoes en al hulle inwoners om die lewe gebring. Selfs die plante in die omgewing is uitgeroei. Lot se vrou het omgekyk en sy het in 'n soutpilaar verander. Haar die oggend het Abraham vroeg opgestaan en na die plek toe gegaan waar hy in die teenwoordigheid van die Here gestaan het. Toe Abraham in die rigting van Sodom en Gomorra en van die hele vlakte streek kyk, sien hy oor die hele wêreld trek rook op asof dit 'n steenoond is. Toe God die stede en die vlaktes verdelg het waar Lot gewoon het, het God aan Abraham gedink en vir Lot laat wegkom uit die plek waar die verwoesting plaasgevind het. Geliefdes, tot sover ons skriflesing. Gelukkig is elkeen wat die woorde van die Here hoor, dit glo en ook daarvolgens leef. Geliefdes, ons gaan nou saam sing uit Gesang 481 en ons sing daar saam strofes 1 en strofes 3, strofes 2, ekskuus. Gesang 481, strofes 1 en strofes 2. Gemeente, ons teksvers vir vanoggend se prediking, Lot se vrou het omgekyk en sy het in 'n soutpilaar verander. Geliefdes, waarop fokus ons? Dit is nogal 'n baie belangrike vraag, veral in hierdie tyd waarin ons leef.
Dis dalk een van die grootste gevolge van hierdie oomblik waarin ons bevind as mensdom en in die besonder ook as gelowiges. En het dit ook gevolge vir die onmiddellike toekoms. Want ons leef so gefokus. Gefokus op hierdie omstandighede waarin ons bevind. En ons is lief, broer en sister, om maar altyd te fokus op dit wat agter ons lê. Elkeen is in 'n minder of 'n meerdere mate ook geraak deur dit wat tans besig is om te gebeur en af te speel. En dan vra ons baie keer die vraag, maar waar het dit begin? Waar kom dit vandaan? En so sal ons ook lees oor hierdie omstandighede wat 'n bietjie meer as 'n jaar gelede begin het. Ons leef in 'n land waar daar voortdurend gefokus word op die verlede. Die verlede word daagliks ingekleer en vertolk om huidige omstandighede meer te verklaar en te verduidelik. Die probleem is, broers en susters, dat ons ook onsself bevind in 'n samelewing, en hier praat ons eintlik maar wêreldwyd van 'n samelewing wat net nie weer kan beweeg nie, wat net nie weer aan die gang kan kom nie. Dis ook natuurlik 'n beeldspraak wat ons ook lief is om te gebruik. Ek sukkel om maar net weer aan die gang te kom. Dis asof daar iets is wat ons terughou. Dit geliefdes, hierdie gedagte bring ons dan by hierdie baie, baie bekende gedeelte wat ons vanmôre saam gelees het uit die Ou Testament. Lot se vrou wat in 'n steenpilaar verander het. Dalk is daar van u wat nog in die kinderjare ook nog die aanloop kan onthou, dit word ook altyd so mooi verduidelik in die kinderbybels. Ons weet dat dit Abraham se mense en Lot se mense was wat by geleentheid met mekaar ruzie gemaak het. Hulle het beklei oor weivelde. Ons weet dat boere vandag nog met mekaar kan beklei oor 'n grensdraad wat vertrap word, en as die een boer sy diere, sy beeste of skape in sy weiding is, dit veroorsaak groot dramas en moeilikheid en lei selfs tot hofsaake. So dit was 'n ernstige meningsverskil. En dan kom Abraham en hulle verdeel die gebied. En hy sê vir Lot, jy kan eerste kies. Ja, Abraham was of 'n baie goeie persoon gewees of dalk nie so baie skerp nie. Daar is teksgedeeltes wat Abraham sy lewe beskryf wat eintlik beide interpretasies eintlik staaf. Want tipies mens kom Lot en hy kies natuurlik die beste. Hy kies daar die vrugbare Jordaanstreek. Natuurlik tot sy voordeel. Want hy weet dat dit vir hom natuurlik ook meer winste sou inhou, tot sy voordeel sou strek, dat hy eintlik met min moeite 'n bestaan sou voer. Dit was maar arme Abraham wat maar met moeite 'n bestaan sou voer, en daarvan getuig die geskiedenis van Abraham ook. Maar daar was 'n probleem. In hierdie vrugbare Jordaanstreek was daar twee baie bekende stede wat ons natuurlik baie goed ken, Sodom en Gomorra, en ons hoef nie vanmôre baie oor Sodom en Gomorra uit te brei nie. Ons weet dat dit maar 'n goddelose plek was, letterlik. Was 'n losbandige gebied gewees. Die mense het roekeloos en onverantwoordelik geleef, maar benewens dit het hulle ook die Here getart. En nou bevind Lot hom in daardie streek. Ja, Lot het ook sekerlik maar by homself gedink en geredeneer dat hierdie mense en hierdie stede sou op hom nie 'n invloed gehad het nie. Hy sou kon sterk staan. Hy het mos die Here geken.
Ja, geliefdes, ons redeneer ook maar baie keer so. Vooral jong mense, as hulle self op plekke bevind waar hulle nie moet wees nie, dan is het baie kere daar die antwoord ook vir hulle ouders gee, ma, pa, ek weet wat is reg en wat is verkeerd, moenie oor my bekommerd wees nie. Ek weet wat is die regte ding om te doen. Maar geliefdes, die geskiedenis leer ook maar dat het niet die geval is nie. Mense val ook maar baie keer en aanvankelijk lees ons dat hy Lot sy tente opslaan in die richting van Sodom, hy plaas homself buite Sodom, hy meen hy is beskermd teen Sodomse aanslag, maar hy is reeds in die richting van Sodom. Geliefdes, ons sien het so baie kere by mense, familie en vriende, baie kere aan huis ook, waarom is hier die fijn aanvoeling ontwikkel, dat iemand, ons sê dit so baie mooi in die Afrikaanse taal, is op die verkeerde pad. Iets is nie reg. In die hand van ons tekst, dat iemand bezig is om sy of haar tent in die richting van Sodom op te slaan. En soos ons reeds gesê, daar die waarschuwings val maar baie keer op doewe ore. Ons is ver van die gevaar. Ja, so het Lot en sy mense ook natuurlijk maar geredeneer, maar dan lees ons dat hulle toch maar hulle self later bevind in Sodom. Daar die aantrekking van Sodom was net te oorweldigend gewees. Kan jy self toch nou maar indink, wie wil nou in een tent woon, as jy in een stad kan gaan woon, met al die hulpmiddelen en die prachtige huise. Een stad wat voorvarend was, welvaart geken het, en so bevind Lot homself pens en pootjies binnen in Sodom. En selfs een matig word Lot ook maar betrek. Ja, Lot word nie een van die mense van Sodom nie, maar hy praat ook maar nie regtig daarteen nie. Hy leef maar so saam en tussen die onreg. Ja, sou ons kon sê, aan 'n baie bekende beeld, wat ook maar keer op keer opsla maak, soos een para binnen in een pot water wat stelselmatig gekook word. So is Lot in sy gesin. En dan ken ons die geskiedenis, maar hier die mense so onrecht so ten hemele roep, dat God sy mense stuur, sy engele stuur, om hier die stad te verdel. En dan lees ons vandaar die tragiese, vieslike gebeurtenis daar by Lot. Ons het vanmorgen verder gelees waar hier die mans dan vir Lot oproep om hier die stad te verlaat, maar ons lees hy talm, hy wag, en ons verstaan dit. Ons sou ook getalm het, ons sou ook getwyfel en gewonder het. Jy moet daarom onthou, Lot sy lewe was daar, sy gesin was daar, hy het eiendom besit, hy het belange gehad. Wie van ons sal net ons goed net so los en hardloop? Ons sal ook mooi daarover nadink. Ons sal net wil seker maak, is dit wel so? En dan lees ons ook aan Lot so optrede, dat hy eindelijk half in 'n mate probeer, om hierdie stadse mense tot bekering te probeer bring. Met daardie gebeurtenis aan huis, sê hy vir hulle moenie hierdie kwaad in sy huis inbring nie. En dan lag hulle vir ou Lot. Wie is jy, Lot? Wie is jy om vir ons te kom preek? Jy wat hier tussen ons woon, jy het nog nooit een probleem gehad met hoe ons leef nie, maar nou wil jy vir ons kom preek, wie is jy? Ook in Lot sy eie familie lag hom uit. Sy skoonseuns, dink hy maak 'n grap. Geliefdes, hierin is daar ook maar 'n groot waarskuwing vir ons en die besonder ook vir die kerk. Ons is so geneig om so deel te word van die wêreld. Ons is so geneig om ons oë toe te hou oor onreg en dit wat verkeerd is. En ons redeneer baie keer, ag, dinge sal nog reg kom. Dis nie nou die geleentheid om te praat nie. Ons doen het maar baie keer in ons familie en gesinsbetrekkinge ook. Ons bly maar stil en ons kyk maar wat gebeur. Baie keer soek ons ook maar 'n rede om waarskuwings af te wys, en vooral in die tyd waarin ons leef, met al hierdie fopnuus wat heeldag en oral versprei word,
is het inderdaad ook moeilijk, want wie neem een mens nou als ernstig op? Maar zo verloor Lot zijn invloed, dat Lot eindelijk een grap is. En daartoe moet die kerk ook, en ons als gelovigen ook altijd waak, dat ons ook niet later die grap van die wereld is nie. En nou, broers en zusters, als ons eerlijk is, is het niet maar eindelijk waar die kerk, en nou praat ons oor die Hebreë, en ons praat nou oor die wereld, maar eindelijk geword het nie. Wie neem die kerk vandaag nog ernstig op? Wat er invloed in die kerk, en als ons hier praat van kerk, praat ons nie van die kerk als instituut nie, dit ook aan die een kant, maar ons praat primair oor ons als gelovigen, als christenen. Wat er invloed het ons nog in die wereld? Wie luister voor ons? Wie slaan acht op ons? Mag dit niet dalk so wees, dat die reden daarvoor is, omdat ons eindelijk al so deel van die wereld geword het? Dat ons so ingetrek is. Die ander kant ook uit hierdie gedeelte is natuurlijk die Here se oordeel. God verdra nie onreg nie. Dit is ook een gedachte wat niet baie gewild is in die tijd waarin ons leef nie. Ons kan het net nie dink dat God een God is wat ook straf nie. God wat oordeel nie. Maar die Bijbel getuig baie duidelijk daarvan, want die andere kant is ook waar, dat as God nie onreg oordeel nie, dan is God ook niet meer God nie. Dan gebeur inderdaad wat in Sodom en Gomorra gebeur het, elke mens leven maak soos hy en sy goed dink. Die Bijbel praat van Godse oordeel. Jezus Christus het van Godse oordeel gepraat en gewaarsku. En so stuur God. Maar is Abraham wat pleit en sê, Here asseblief, 10 regverdig is, maar daar is nie eers 10 nie. En dan op die einde van die dag 1, Lot. En broer en sister, na aanleiding wat ons vanmorgen gesê het, moet ons dag maar ook vraag, so opmerking, een vraag, was Lot een rechtvaardige, een rechtvaardige, of was hij niet dalk maar eindelijk so een halve rechtvaardige? Ons kyk wat Lot gedoen het in die richting, binnen in Sodom. Die dingen wat hij aanskou, dat hy geweet het wat verkeerd is. En hij wat vir jare saam met Abraham een pad gestap het, hy wat geleef het in die midden van recht, na by die Here geleef het by wijze van spreken, was hij rechtige, volledige, rechtvaardige persoon? Dit dalk maar so halwe een. Dit wijs ons ook weer eens aan die een kant die oordeel van God, ja, maar aan die andere kant ook lees ons in hierdie gedeelte die genade van die Here. Dat hierdie halwe rechtvaardige of een kwart rechtvaardige van de Lot ontferm die Here. En soos ons reeds gesê, dan tal hem ou Lot nog. Dit is alsof hy die Here ook niet volledig vertrouw nie. Hy hoop maar daar gebeur iets. Daar krijg jy een ou so kop gedraai, dat hulle daar saam een rechtvaardige is. Maar het gebeur ook nie. Soos ons gesê het, sy eie skoonseens, dink hy maak een grap. En hierin vind ons nog weer eens een bewys van die Here se genade, waar hulle gryp in die hande en hulle sê, kom, hulle sleep hulle uit die stad uit, en sê vir hulle haarkloop. En dan Lot, wat sê, maar hy gaan die berge nie maak nie. Daar ook die meest verklaarbare rede waarom hy gesê het, hy sal het nie maak nie, is omdat hy een vrou en twee dochters by hom gehad het. Hy het geweet, hulle gaan een bietjie stadig wees. Want die van u wat al afgeruid kaapte met vrouwens in die kar weet, en mens stop by elke dorp. So daar was dit ook maar een Lotse probleem, hy het geweet met hierdie drie vrouwens, gaan hy dit nie maak nie. En dan is die Here genadig weer eens, en hy sê vir Lot, is reg, kom maar net by die jou klein dorpie, die gehuggie so ar, en ek sal jou spaar, is reg. En dan geliefd is daar die baie bekende gebeurtenis, sy vrou. Wie sy was, weet ons nie, sy staan maar bekend as Lotse vrou. Maar sy verteenwoordig eindelijk maar die mens, nie net die vrou of Lotse vrou. Maar hier die optrede van haar word maar eindelijk keer op keer in die Bijbel eindelijk ook maar weer herhaal. Hier die skok, hier die oomlik is vir haar net te oorweldigend. En alhoewel die Here waarsku en sê, moet nie terugkyk, omkyk nie, focus op die redding, focus op die uitkomst, focus op julle toekomst, steek sy vas en sy kyk terug.
En ons moet daar nie oordeel nie, broer en sister, want ons doen maar dieselfde. Jy moet daarom onthou, hierdie vrou se huis, haar lewe was in Sodom. Al was Sodom nou op baie slegte plek, was dit waar sy geleef het. Ons hou ook maar baie kere vas. En daar soos hierdie, moet ons ook maar erken hoe kostbaar ons aardse besittings vir ons is. Sy was ook maar nie anders. Sy het ook maar heimwee gehad. Kon dit nie glo nie. Wou daar kyk hoe haar huis, haar tuiste brand. Daar die verslaandheid. Maar dit verander haar in 'n soutpilaar. En so geliefdes, sien ons hoe hierdie gesin se lewe ook eintlik baie tragies eindig. Ons weet nie eintlik veel meer van Lot nie. Ons sien hierdie gesin wat so mooi afgeskop het, lewe na by Abraham, lewe na by God, 'n goeie ou, goeie familiebetrekking met Abraham, wat selfs vir hulle sê hulle kan die beste kies. En dan is hulle in die rigting van Sodom, dan eindig hulle op in Sodom, hulle word eintlik maar soos daai Sodomiete. En dan hierdie ma, hierdie vrou, wat haar gesin, haar man en haar twee dogters die toekoms instuur sonder haar. Tragies, eintlik 'n tragiese gebeurtenis. Soos ons reeds gesê het, broers en susters, lees ons baie daarvan in die Bybel. Ons lees dat die volk en mense ook by verskeie geleenthede ook maar omgedraai het en teruggekyk het. Die volk Israel, die Israeliete, daar in die woestyn tog, dan skop hulle vas, soos Lot se vrou, en hulle kyk terug na Egipte, en hulle sê, Here, waarom het jy ons hier weggevat? Dit was ons beter daar, as om nou deur die woestyn te trek. Ons weet die volk kom op 'n stadium, daar by ou Samuel ook sal baie daarna verwys, ons wil ook wees soos die ander volkere, hulle kyk ook maar terug en om hulle. Hierdie wêreld word vir hulle groter en belangriker, en ons weet ook, en ons lees van die Bybel, hierdie baie heimwee, wat die volk ook maar gehaat het, oor die tyd van byvoorbeeld koning Dawid. Alhoewel Dawid ook nog 'n man was, wat gekyk het, een keer te veel, net soos Lot se vrou. Ons weet van ou Samson, wat ook een keer te veel net gekyk het, net daai een keer. En het was die einde, groot elende. Was dit nie ook in die Nuwe Testament, die Satan wat maar by die Here Jesus gekom het, en hom ook maar gevat het om terug te kyk, sy sien jy die koninkryk sal vir jou alles gee, dien my. En dan sê die Here Jesus nee. Interessant broers en susters, dat die Here Jesus die een was, wat vir mense toekoms gebring het, 'n fokuspunt, vorentoe. Ons weet daar in die Ou Testament, verskeie probeerslae was deur die profete, maar as hierdie Jesus se profetiese boodskap, die hoop wat hy bring, lê op 'n totaal ander vlak, en is juist sy opstanding, wat dit juist tot op 'n totaal nuwe vlak neem. En ons lees ook, van die Here Jesus se interaksie, mense se interaksie met mekaar na die opstanding, was mense gelyk geneig om ook te fokus op die verlede. Ook vrae te vra waar dit skeef geloop, moedeloos te wees, maar is juist die opstanding in die Here Jesus se openbaring, sy bekendmaking, wat mense ander uitkyk gee, gefokus laat leef, en ons sien dit in die besonder ook met die uitstorting van die Heilige Gees. Jy moet onthou, die wêreld van destyds waarin die Here Jesus geleef het, was ook maar 'n wêreld waar mense nie veel hoop gehad het op die dag van môre. Die Paulus skryf ook daaroor, hy sê, leef en gaan aan vir vandag, want môre sterf ons. Dit is die uitkyk, die lewensbeskouing wat mense gehad het. Die Here Jesus by geleentheid gesê, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Daarom was hierdie wêreld maar vir mense nog deur die eeue heen, maar 'n baie kosbare skat. En dit is wat hierdie gedeelte van Lot se vrou vanmôre ook vir ons so aktueel maak. Ons is ook maar geneig, broer en suster, om terug te kyk, om vas te hou aan dinge wat agter ons lê. En dit gaan nie net hier oor besittings nie. Dit gaan ook oor ons denke.
Die probleem, broers en zusters, als ons so gefokus is net altijd op die verleer en achter wat lee en op die zwaar en die sleg van die leven, want het was natuurlijk vir Lotse vrou zwaar en sleg om haar huis te verlaten en om so in pijn te sit, dan verander ons, dan versteen ons in ons denken, in ons optreden. Dan kan ons niet aanbeweeg nie, ons kry dit nie reg nie, want ons focus is verkeerd. Ons focus op die tragedies en die sleg van die lewe. Dit is ook kenmerkend van die tijd waarin ons leef. Dit is ook kenmerkend van ons volk. Dit is ook kenmerkend ook van die kerk soms. Dat ons so gefokus is op die sleg van die lewe wat achter ons ruil he. So gefokus is op die verlede wat kwans hy beter was as nou. Want die sien, broers en sisters, ons vergeet waarheen die Here met ons op pad is. Een nieuwe toekomst in. Hij is bezig om ons te bevrijden. Hij is bezig om ons te verlos. Die Nieuwe Testament roep ons ook op. Ons moet losmaak. Dit is wat Lotse vrou ook moest doen. Zij moest losmaak, maar zij kon niet. So baie kere, broers en sisters, vind ons dit ook maar in onszelf. Ons sukkel om los te maken. Ons leven so gefokus op dit wat achter ons is. En ons wil maar net nog een keer omkyk. Ons wil maar net nog een keer daarmee bezig raak. Ons kan nie net vergewe of vergeet nie. Nee, ons leven gefokus op dit wat achter ons is. Dit waarin ons niks kan verander nie. Lotse vrou kon dit nie verander het nie. Die gevaar is, soos ons reeds gesê, ons versteen, ons verstar, ons beweeg nie, ons word maar een soutpilaar. Is dit nie so kenmerkend van die wereld waarin ons leef, dat hier die samenleving is aan baie opsigte, maar so een soutpilaar. Ons as gelowiges, as erfgename van die opstanding van Jesus Christus, het een ander focuspunt. Ons focus lê op die verlossing, op die uitkomst. Is het een makkelijke pad wat ons stap? Nee, dit is moeilijk. Soms grijpt die Heere ons ook in die hand en moet ons soms ook maar trekken en sê, kom. Maar was het die baie bekende woord uit Hebreërs, hou Christus voor oe, dan zal jy nie geestelijk moeg word en uitsak nie. Dit is die boodschap van hoop wat die kerk en wat ons als gelowiges moet leef en moet bring elke dag. Ons moet anders gefokus leef. En daarom die vraag vanmorgen, waarop focus ek en u? Kom ons kyk vorentoe. Kom ons beweeg vorentoe. Kom ons leef vir die lewe wat Christus gebring het. En jy moet hierdie week een bietjie mooi oor hierdie konsep gaan dink. Want die bevrijding leeft voor ons. Die uitkomst leeft voor ons, niet achter ons. Ons moet niet talm nie. Ons moet niet vaststeek soos een steekse donkie en wil altijd omdraaien en terugkijk nie nee. Hou God voor oe en beweeg voor hem toe. Geliefdes, want dit is wat Heere Jezus met zijn opstanding voor ons kon moontlik maak. Om gefokus die toekomst tegemoet kan gaan. Daar die woorde van gesang 4:18, ontwaak jy wat slaap. Gaan het nou sing uit gesang 505, volg die Heere Jezus in sy voetspore. Mag die Heere ons daarin genadig wees. Amen. Geliefdes, kom ons dank saam. Ons Hemelse Vader, o Heer, ons is maar baie soos een Lotse vrou, maar ook maar soos Lot. Ons wag ook maar in ons stalm en ons is onzeker en ons hart is maar baie kere hier, Heer, want dis wat ons ken en dis waar ons gemakkelijk is en dis waar ons in beheer is, so glo ons. Maar by wijze van spreek is ons maar ook maar in een Sodom, want hier die wereld is ook maar een vreemde plek. Een wereld wat niet op soek is na u wil nie, maar na eie belang. En ons het onszelf ook maar soos Lot ook maar thuis gemaakt in hierdie wereld.
Maar dankie Heere dat U ook nog steeds, al is ons ook maar baie keer een halve regverdig is, nog steeds met ons bemoeienis maak vanuit U woord en deur U gees. Vader, ons pleit vanmorgen. Gryp ons aan die hande, Heer. Trek ons, Heere, lei ons. Maar gee vir ons daar die geestes oog, dat ons voor ons sal kyk. Dat ons Christus voor oë sal hou, hom sal dien en hom sal volg. Vader, want vanuit onszelf sal ons omdraai, sal ons terugkyk. Maar Vader, lei ons. Dit bid ons in Jesus naam alleen. Amen. Geliefdes, ons sing saam uit gesang 505 en ons sing daar saam strofes 1 en strofes 4. Waarna u bly staan vir die uitspreek van die seëngroet en dan sing ons saam uit gesang 532 strofes 1. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.